OK, my tyd raak op. Ek wil gaan na die laaste ene toe. Die Heilige Gees se kragtige werking. En hiermee gaan ek opbou tot my laaste punt. Stuur my. Die Heilige Gees stuur jou vandag. Die Heilige Gees stuur jou. Handelinge 1 vers 8, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en in Samaria en tot in die uithoeke van die wêreld. Nou, hier's 'n ding wat ek wil hê en ek gaan dit nou-nou vra en dan moet julle die blanks invul. Niemand kan alles doen nie, maar almal kan. So, niemand kan alles doen nie, maar almal van ons kan saamwerk dat alles gedoen word. En dis die ding wat ek en jy moet verstaan is, alles wat ons nou gesê het, bou op tot hierdie ding, dat die Here stuur vir jou en hy stuur vir my. Esegiel 3 vers 5, en hierdie is nie waar vir almal wat vanoggend hier sit nie, maar vir die meeste van ons. Esegiel 3 vers 5, jy word nie gestuur, Esegiel 3 vers 5, jy word nie gestuur na 'n volk wat onverstaanbare en moeilike taal praat nie. Ons word gestuur na ons eie mense toe. Die Heilige Gees stuur ons na ons eie mense toe. Mense wat reeds om jou is. Dis nie mense wat jy daar buite moet gaan soek nie. Jy beweeg elke dag tussen hulle. Kom ek gee gou vir jou sensus 2021, net dat jy weet. OK, so in die Durbanville, Bellville, Kraaifontein, Brackenfell area. Dis waar almal van ons bly, nê? Nou daar's 'n paar van julle wat dalk 'n bietjie verder bly, maar dis net ter wille van die illustrasie. In hierdie area bly daar 162,000 Afrikaanse mense. Nou ek weet wat jy dink. Ja, maar ons sal nie almal kan bedien nie. Dit is so, en ek het dit afgenarrow na mense wat na dieselfde skole toe gaan wat jou kinders gaan. OK? Hulle is 88,000. Met ander woorde, as jou kind, en ek weet nie waar is jou kind op skool nie, DF en Stellenberg en Durbanville en ek weet nie waar dit is nie, seker nie Cambridge nie, want dis seker Engels alles, nê? Maar jy kry die idee. As jy die areas vat waar ek en jy beweeg, is daar 88,000 Afrikaanse mense. Daar's nie genoeg kerke nie. Daar's nie genoeg kerke in die noordelike voorstede nie. Vir julle wat aanlyn is, daar's 9 miljoen Afrikaanse mense. Ek weet nie, ek het nie vanoggend gesien nie. Andrew het Johan en Katie Brits vanoggend ingeskakel van Windhoek. Lekker om julle weer aanlyn te hê. Ons bedien mense klaar wat nie hier in hierdie area is nie. Daar's 9 miljoen mense. Gaan ons almal bedien kry? Natuurlik nie. Maar kom ek sê vir jou dit, ek gaan nie stil sit net omdat ek nie almal kan bedien nie. Ek gaan probeer om soveel as moontlik te bedien en ek wil jou uitnooi, wil jy nie deel wees van 'n span wat deur die Heilige Gees gedryf word, wat werklik huwelike herstel, mense by die Here Jesus uitkry, gesinne herstel en mense se lewens verander. Wil jy deel wees van so 'n gemeente? Maar vriende, dan moet ons so 'n gemeente wees. Ons moet so 'n gemeente wees. Ken of julle kan vorentoe kom. Ek en jy moet vanoggend hierdie ding snap, dat die Heilige Gees stuur nie Johan Delport nie. En dit stuur nie net die gemeente as 'n kollektief nie, maar jy moet vanoggend sê, ek is Adrian, die Here stuur my. Ek is Eras, die Here stuur my. Verstaan julle wat ek probeer? Ek is Kenneth. Hier is nog 'n Kenneth in die kerk. Hier is 3 Kenneths nou in die kerk. Die Here stuur my. Ek moet verstaan, dit gaan oor my. Die Here stuur vir my. Dis waarvoor die Here krag gee. Sien, ons beleef baie keer nie die krag van die Heilige Gees nie. Weet julle hoekom? Want ons soek dit op die verkeerde plekke. Ons soek dit op verkeerde plekke. Ons soek dit in die lekker voel. Ons soek dit in die geestelike high wees. En dis nie waar jy dit gaan kry nie. Waar ek dit gaan kry, is om te sê, waar is die Heilige Gees besig om te werk? Waar is die Heilige Gees besig om te werk in my lewe? Dalk sit jy vanoggend hier en jy's nie gered nie. Dan praat die Heilige Gees nou met jou en hy sê, neem die Here Jesus aan. Kom. Dalk het jy die Here Jesus aangeneem, maar jou lewe lyk nog steeds so voor, dan roep hy jou vandag, die Heilige Gees sê, ek wil die vrug in jou lewe werk. Ek wil jou meer maak soos Jesus. En dan moet ons nie die volgorde verkeerd kry nie, hy wil vanoggend vir jou help met gawes om Jesus se kinders te bedien. En dan wil hy jou uitstuur na hierdie wêreld toe om Jesus bekend te maak. Ek sluit af met hierdie. Niemand kan alles doen nie, maar almal kan. Niemand kan alles doen nie, maar almal kan. Kom ek verander dit. Niemand kan alles doen nie, maar ek kan.